Ons het alweer daai digte band mis wat gaan strek hier oor die Weskus en dele van die Wes-Kaap Woensdagoggend met 'n paar miskolle hier in dele van die Suid-Kaap, die Oos-Kaap en dit gaan lekker mistig wees vroeg die oggend in die ooste. Dit sluit in die Hoëveld en daai omgewings ook vroeg die oggend 'n paar ligte reënbuie moontlik met 'n storms al vroeg wat gaan beweeg oor dele van die Noord-Kaap en Noordwes en die stormweer gaan weer optel vanaf die middag en dan versprei raak later hier oor dele van die Hoëveld en die noorde van KwaZulu-Natal met nog 'n boligtrog wat ook seker gaan maak dat 'n band storms gaan strek hier oor die Noord-Kaap en dit sluit in dele van die Karoo, hier in dele van die Wes en die Oos-Kaap. 'n 60% kans vir Gauteng, dele van die Bosveld, Mpumalanga en die noorde van KwaZulu-Natal. In daai omgewings het die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik vir die moontlikheid van hewige storms wat weer eens 'n vinnige swaar reënbui kan veroorsaak hier oor die Hoëveld van Mpumalanga. Ons weet die grond is versadig in daai omgewings in sekere dorpe soos Middelburg het al klaar oorstromings gekry, so ons het steeds 'n waarskuwing in plek asook die noorde van KwaZulu-Natal en ook hier in dele van die Noord-Kaap en die Karoo waar 'n paar van daai storms hewig kan raak. Hulle kan haal veroorsaak of 'n vinnige swaar reënbui. Dan lyk dit of die wind matig en aan lande gaan waai hier aan langs die kus van die Wes-Kaap, maar dan 'n noordewind gaan lekker optel voor daai donderstorms in die Noord-Kaap en die Karoo en 'n noordoostewind waai fris aan langs die kus van KwaZulu-Natal. Het is lekker mistig die oggend al langs die Weskus en in Kaapstad weer eens. Later die maksimum van 26 grade met 'n aanlandige suidewind wat waai. Dit is baie warm in Woester en dele van die Boland asook die Karoo en die Klein Karoo gaan dit vinnig bloedig warm raak en dan as gevolg van die hitte kan donderbuie later opsteek en beweeg oor Beaufort Wes en Graafrenet. In daai omgewing kan dit stormagtig raak, so ons het daai waarskuwing in plek vir daai omgewings en dan baie laat is daar 'n moontlikheid dat motrreën kan val oor dele van die Oeverstrand en die Suidkus. Nou later gaan die storms ook beweeg oor dele van die Oos-Kaap en hulle gaan stormagtig raak veral oor die noordoostelike gebiede en die suidelike Drakensberge en dan gaan 'n noordoostewind waai tussen Port St Johns en Oos-London. Die wind gaan ook optel al langs die kus van KwaZulu-Natal en fris waai teen tye met stormweer wat gaan beweeg oor die noordelike en westelike gebiede van KwaZulu-Natal na 'n baie warm en bedompige dag met 'n 30 tot 60% kans vir donderbuie en 'n waarskuwing teen hewige donderstorms oor die noordelike gebiede en die omgewing van Vryheid, asook hier in die omgewing van Emakondo. Dit sluit in oor Ermelo en Emakazeni. 'n Paar van daai donderbuie kan ewig raak teen 'n laatmiddag en 'n Woensdag aand. Dis gedeeltelik bewolk en bedompig asook droog in die laagveld van Limpopo, maar storms sal opsteek oor dele van die Hoëveld en verspreid raak later. Dan vroeg die oggend kan 'n paar storms beweeg oor die grensgebiede van die Noord-Kaap en Noordwes en dan gaan die donderbuie weer opsteek vanaf die middag en in 'n ooswaartse rigting beweeg. Dan in die Noord-Kaap verwag ons misgolwe die oggend al langs die kus en daai boligtrog gaan strek oor die sentrale gebiede, gaan storm weer inbring vanaf die middag en dan gaan dit wyd verspreid later raak hier in dele van die Karoo. Onthou ons het daai waarskuwing in plek vir daai omgewings, die omgewing van Colesberg en De Aar. En dan raak dit warm in die Vrystaat, temperature so in die hoë 20s en plek donderbuie oor die sentrale gebiede met 'n 60% kans vir die suide naby aan die Drakensberge en die ooste. Vroeg die oggend mistig met 'n paar ligte reënbuie moontlik in Gauteng, later temperature so in die middel tot hoë 20s met weer verspreide donderbuie wat oor die provinsie sal beweeg vanaf laatmiddag. In ons buurland raak dit bloedig warm in Keetmanshoop en in Mariental, dan gaan die donderbuie strek oor daai gebiede met ook heelwat reën en donderstorms wat sal beweeg oor die sentrale en noordelike gebiede van ons buurland. Donderdag is dit weer mistig in Kaapstad en dele van die Oos-Kaap met 'n donderbuie wat plek gaan opsteek in die noordooste, maar meeste van die stormweer strek hier oor dele van die Noord-Kaap en die Karoo wat weer gaan opsteek Vrydag en beweeg oor groot gedeeltes van die Wes-Kaap en die sentrale Karoo en strek tot in die Vrystaat en die Oos-Kaap. Ons weer daai omgewing sê die reën nodig, so ons hoop dat hulle kry sommer baie. Dis al van my af. Onnodig mooi weer. Geniet jou dag.